Ons het twee eregaste hier vanoggend. Twee jong manne wat gesê het hulle is reg om hulle geloof hardop in die openbaar te bely. En ek vra hulle nou om hier na vore te kom. En nie, Nicolaas, kom. Ek besluit ons gaan hierdie deel eers afhandel voor die preek. Anders stres julle nou nog die hele tyd. Let nie op die preek. Toe jy gedoop is, het God beloof dat jy aan hom behoort. Jou ouers het beloof om jou so groot te maak, dat jy die Here kan leer ken en tot geloof in Jesus Christus as jou verlosser kan kom. Die feit dat jy vandag hier is om belydenis van jou geloof af te lê, beteken dat jy nou antwoord op die belofte van God met jou doop, en dus nou self verantwoordelikheid neem vir die belofte wat jou ouers by daardie geleentheid gemaak het. Om belydenis van geloof af te lê beteken dat jy hier voor die gemeente sê wat jy in jou hart glo, namelijk dat Jesus Christus die Here is en ook die Here van jou lewe. Jy sê ook dat jy op hom alleen sal vertrou, dat jy graag volgens sy woord wil lewe, dat jy aktief by sy kerk betrokke sal wees, en dat jy as sy getuie in die wêreld sal optree. Jy onderneem om ook gereeld jou Bybel te lees, te bid, sodat jou verhouding met die Here al hoe sterker sal word. En daarom gaan ons vir julle hierdie vier vrae vra, en dan het julle die geleentheid om daarop te antwoord. In die eerste plek, glo jy dat die leer, soos dit in die Oude Nuwe Testament en in die belydenisskrifte van ons kerk vervat is en in die gemeente hier geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is. In die tweede plek, beloof jy, om as lidmaat van die gemeente van Christus, deur sy genade in hierdie belydenis van die leer, tot die einde van jou lewe te volhard en alle leringe wat daarvan afwyk te verwerp. En derde, bely jy dat die Here Jesus Christus jou persoonlike verlosser is, dat jy hom lief het. Beloof jy om hom te dien, sy naam getrou te bely voor die mense en om actief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem. Aanvaar jy dat jou medegelowiges in die vierde plek die verantwoordelikheid het om jou te help om op die regte pad te bly. Wat is julle antwoord, Henny? Nicolaas, op grond van die genadeverbond, soos verseel deur die doop, kragtens die belydenis wat julle so pas afgelê het, word hiermee verklaar dat julle belydende lidmate is van die Nederduits gereformeerde gemeente van Kudoskop. Julle moet alles in julle vermoë doen om die wedloop van die lewe en die geloof voluit te hardloop, sodat julle die ewige lewe as prys kan verkry. Vir u as gemeente, sien om na hierdie twee manne. Sorg vir hulle, bid vir hulle. Moedig hulle aan, leef in liefde saam met hulle, sodat God se naam verheerlik word en Jesus se liefde uitgedra word. Onthou, julle is lede van die liggaam van Christus. Verheerlik hom deur julle lewe as heilige offers aan hom te gee. Is daar nog iets wat julle vir die gemeente wil sê? Nee? Ok. Dankie. Het getoog. Ek moet hulle daarom net een kans gee. Nee. Ons gaan hulle nou geluk wens en met een handdruk. Ek vra die kerkraadslede om saam hier na voren toe te kom en nadat ons hulle geluk gewens het, gaan ons hulle die seën van die Here toesing. Jy kan die Bybels oopmaak by Johannes 17 as jy wil. Ons gaan die 2020 vertaling, ons gaan van vers 16 af lees. Ons gaan die 2020 vertaling hier op die bord hê. Voordat ons gaan lees, kom ons buig ons hoofde in gebed. Hemelse Vader,
U is ons God, U is ons Vader, U is die eenheid wie se hand ons leef, elke dag. Dit is voor U wat ons kom buig, soos ons vanoggend daar, tydens die woordtyd uit Psalm 95 uit, gesê het, ons buig, ons kniel, voor U ons Skepper. U is ons God, ons is U kudde, U volk. Ons word deur U hand versorg. So kom ons nou in gebed na U toe en wil hier aan die begin van hierdie gebed vir U kom dankie sê dat U in mense se lewens werk. Here, dat U aktief werk deur U Gees mense se harte ombuig na U toe. Ons was sopas nou getuie van twee jong manne in wie se lewens U wonderwerk laat gebeur het. Here, dat U dit in hulle lewens so beskik het, dat hulle U kan leer ken. Dankie vir die voorreg wat ek gehad het om vir 'n jaar met hulle pad te stap en ook hulle verhale te hoor. Dankie Here dat elkeen van ons kan getuig van hoe U in ons lewens klein wonderwerkies doen, soms groter wonderwerke. Ons kan nie anders as om U teenwoordigheid te kom opsoek en voor U te buig nie. Here, dis hier waar ons wil wees, by U. Dis waarvan ons wil praat, ons wil getuig van U liefde, U genade, U bemoeienis met ons. Dankie dat ons nie net passiewe getuies daarvan kan wees, van wat U in hierdie twee jong manne se lewens gedoen het nie, maar dat elkeen van ons 'n getuienis het van hoe U moeite doen met ons. Dankie, Here. Ons harte loop oor van dankbaarheid teenoor U. Wanneer ons nou U woord gaan oopmaak en riglyne gaan soek uit U woord uit, hoe ons ons lewens kan inrig tot U eer, wil ons bid dat U opnuut weer deur die Heilige Gees in ons sal kom werk. In Jesus se naam. Amen. Voordat ons lees, die gedeelte wat ons gaan lees, speel af die donderdagaand net voor Jesus gevange geneem gaan word. Hy gaan nog daardie selfde nag gevange geneem word, die volgende dag gekruisig word. Nou spandeer hy sy laaste paar ure, minute, saam met die 11. En wat is dit wat hy met hulle oor praat? Wat is dit wanneer hy nou gaan bid, wat hy vir hulle gaan bid? Hy beloof aan hulle vrede, hy beloof aan hulle blydskap, ondersteuning, voorsiening, gebedsvreugde, gebedsverhoring, baie dinge, krag, die Heilige Gees, maar hy beloof aan hulle ook moeite in hierdie wêreld. 'N stryd, teenkanting, maar ook oorwinning. Hier in Johannes 16 vers 33 sê hy, dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld oorwin. En dan, terwyl hy so met hulle praat, kyk hy op na die hemel en hy begin bid. En van tevore het hy die disippels geleer om anders te bid as die fariseërs en die skrifgeleerdes. Wat hy hier bid is nie maar net 'n rympie wat hy opsê en geuite woorde iewers uit 'n boek uit nie. Hy is in 'n gesprek
met God die Vader. En hy bid seker die diepste, wonderlikste gebed wat ooit gebid is. Dit is vir ons voorreg om vanoggend ook dit te kan lees, hoor hoe die tweede persoon van die goddelike drie-eenheid met die eerste persoon praat. In die eerste gedeelte van die gebed, die eerste 5 verse, bid hy vir homself. Die hoofthema van dit wat hy vra is dat die Vader hom sal verheerlik. Soos wat hy die Vader verheerlik, dat die Vader hom ook sal verheerlik. En dan in hierdie gebed noem hy 6 keer van liefdesgeskenke wat die gelowiges aan hom gegee is. Die gelowiges is aan hom as liefdesgeskenke gegee en hy dankie Vader daarvoor. En dan bid hy vir die 11 en dan ook vir ons allemaal, deur die eeuwe heen, al die gelowiges. So het ons nou vanmorgen, as ek nou sommer direk dadelijk hierby kan uitkom, so het ons vanmorgen weer getuies geword van hoe 2 jong manne deur die eeuwe heen hierdie geskenk uit Godse hand uit ontvang het. Dat God, die Dordtse leerreël sê, ons harte ombuig na hom toe, sodat wanneer ons die dag ja sê, ons eintlik net reageer op dit wat hy nou al jarenlang in ons lewens doen, en ons ingee en ja sê, en hy dankbaarheid dan verder lewe. Die 2 jong manne het kom ja antwoord, en so deel geword van Godse kerk. Daar's iets groots achter dit wat nou gebeur het. Die feit dat hulle deel geword het saam met ons as Godse kerk deur die eeuwe heen. God wil sonde en gebrokenheid van hierdie wêreld teewerk. Daardie skade wat sonde veroorsaak het en wat Satan veroorsaak, wil God teewerk deur sy kerk en het hierdie 2 jong manne saam met ons deel geword van hierdie skare van gelowiges wat so vir God lewe. Kom ons kyk na hierdie gebed, vers 6. Jesus bid, ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort, u het hulle aan my gegee en hulle het u woord gehoorsaam. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom. Die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee. En hulle het dit aanvaar en werklik besef dat ek van u af gekom het. En hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir hulle wat u aan my gegee het, omdat hulle aan u behoort. En alles wat myne is, behoort aan u. En wat aan u behoort is myne, en in hulle is ek verheerlik. Ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is nog in die wêreld. En ek kom na u. Heilige Vader, bewaar hulle wat u aan my gegee het in u naam, sodat hulle, net soos ons, een kan wees. Toe ek by hulle was, het ek hulle wat u aan my gegee het in u naam bewaar. Ek het hulle ook beskerm. Niemand van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die seun van die verderf, sodat die skrif vervul sou word. Maar nou kom ek na u. Ek sê hierdie dinge terwyl ek in die wêreld is, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Ek het aan hulle u woorde gegee, maar die wêreld het hulle gehaat. En omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie, ek bid
dat u hulle uit die wêreld, nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle deur die waarheid, u woorde is die waarheid. Net soos u my in die wêreld ingestuur het, so het ek ook hulle in die wêreld ingestuur. Terwille van hulle heilig ek myself, sodat hulle ook deur die waarheid geheilig kan wees. Nou kom die volgende deel. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde in my glo, dat hulle almal een kan wees, net soos u Vader in my is en ek in u. Dat hulle ook in ons kan wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Ek het die heerlikheid wat u aan my gegee het aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en u in my, sodat hulle volledig een kan wees en die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle liefgehad het, net soos u my liefgehad het. Vader, ek wil hê dat waar ek is, hulle wat u aan my gegee het, ook saam met my kan wees. Sodat hulle my heerlikheid kan sien, die heerlikheid wat u my gegee het, omdat u my van voor die grondlegging van die wêreld liefgehad het. Verskoon tog. Regverdige Vader, die wêreld ken u nie, maar ek ken u. En hulle weet dat u my gestuur het. Ek het u naam aan hulle bekend gemaak en ek sal dit verder bekend maak. Sodat die liefde waarmee u my lief gehad het, in hulle kan wees, en ek in hulle. Ons kan regtig baie, baie lank oor hierdie gebed na elke aspek gaan kyk. Maar daar is 7 kenmerke, kentekens in hierdie gebed, wat Jesus genoem het, wat kentekens is van die wat aan hom behoort. En ek wil vir julle 2, Henny en vir Nicolas, maar vir elkeen van u, vanoggend weer vra, kyk na hierdie tekens en vra jouself af, in watter mate is dit sigbaar, is dit 'n werklikheid in my lewe? En verbind jouself opnuut weer, om dit net opnuut weer een werklikheid te maak, tot sy eer. Want dit is hoe ons ons dankbaarheid teenoor hom bewys. Die eerste kenmerk is dat daar net 2 kante is, 2 groepe is in die mensdom. Die ganse mensdom bestaan uit 2 groepe. Die wat aan God behoort, die wat God se koningskap oor hulle lewe aanvaar en hulle lewens daarvolgens inrig, en die wat dit nie doen nie. Die wat self God wil wees in hulle lewens. Hier in Christus se gebed sê Jesus keer op keer, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld sal haal nie, maar dat u hulle hier sal gebruik, en die doel daarvan is dat dit teen die goddelose sal wees. Hulle is nie van die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld. So is ons, en dit moet ons onthou, en dit moet soos 'n kenteken aan my wees, dat ek wel in die wêreld is, en dat ek hier moet werk en leef, maar ek is nie van die wêreld nie. Daar is 'n duidelike verskil. In die tweede plek, waarom is ek hier in die wêreld? Ek is hier, ek is gestuur met die goeie nuus van my verlosser. Daar is 'n taak wat elkeen van ons moet verrig.
Ons kom tot bekering sodat ons eendag kan hemel toe gaan of op die nuwe aarde saam met God kan wees. Maar tot dan is ek hier op aarde met 'n taak wat ek moet uitvoer. Ek moet die goeie nuus vertel. Ons praat baie daaroor van, is ek gereed om eendag hemel toe te gaan? Maar die vraag is, is ek gereed, is ek voorbereid? En daar is soveel tekste, die wapenrusting, daar is soveel tekste, die lewe se wedloop, wat ek alles moet inspan om te behaal. Wat sê, dat ek moet hier en nou reg wees, en aktief wees, en funksioneel, effektief, God se boodskap uitdra. God wil ons hier gebruik. Daarom bid Jesus hier, dat sy Vader die disippels, en vir die van ons, wat nou deel is van sy kerk, wat hier is, nie uit die wêreld wegneem nie, maar van die bose sal bewaar. Ek moet weet, dat terwyl ek so in sy diens staan, en ek in sy naam, die andersheid, wys, leef, sal hy my bewaar. Om dit te doen, in die derde plek, die derde kenmerk, is dat ek iemand is wat sy woord ontvang, ek hoor dit, dit sink in, ek maak dit my eie, ek neem dit aan. Dit is wie ek is. Vierde kenmerk, die woord van God bevat nie net die waarheid nie, dit is die waarheid. Godse woord is nie maar mense waarhede wat saamgevat is nie. Dit is Godse woord en dit dra gesag bo alle ander geskrifte. In die vyfde plek, ek moet hierdie woorde in my hart oordink, my gedagtes vashou. Sesde plek, Christen gelowige se aardse lewe is opgeneem in die lewe van die drie eenheid. Nou, hierdie is groot woorde. My lewe is 'n uitbeelding van God drie enig. Wanneer mense na my kyk, wanneer hulle met my te doen het, moet hulle iets van God beleef. Jesus, wanneer hy hier bid, vra hy, Vader, verheerlik my, soos ek u verheerlik. En dan later vra hy, vers 10, dat die gelowiges hom ook sal verheerlik. Precies dieselfde woorde, hier in vers 8, wat die Vader aan die Seun gee, gee die Seun aan die gelowiges. Wie aan Jesus behoort, behoort aan die Vader. Wie aan die Vader behoort, behoort aan die Jesus. Net soos die Vader en die Seun een is, is gelowiges onderling een. Dit was vir my so mooi met die Vrystaatse Sinode, ek weet nie wie van u weet, die Vrystaatse Sinode het nou in die week by mekaar gekom rondom ernstige sake, belangrike dinge, en daar was een ding wat hulle besluit het aan die begin, is dat dit wat hulle gaan besluit, moet die eenheid in die kerk uitbeeld. Hulle kies vir eenheid. Ons het nou binnenkort met ons kersankdienste, dit is die einde van die jaar, die van u wat nog nie kersinkopies gedoen het, nie moet ernstig begin dink. Een van die dag het ons kersankdienste, op ons Rooiberg kersankdienst, gaan ons saam met die charismatiese gemeente daar kersankdienst hou. Hierdie jaar, verlede jaar was hulle by ons, hierdie jaar is ons by hulle. Eenheid.
Dit beteken nie, daar's een wêreldkerk nie. Maar daar is 'n band van liefde. En dit is die laaste kenmerk, is hierdie band van liefde tussen gelowiges. Want dit kan nie anders nie. Soos God my lief het, het hy hierdie mense wat anders dink en doen as ek, hulle geloof, hulle liefde, hulle dankbaarheid teenoor die Here anders uitleef as ek, ook lief. En daarom is daar 'n onderlinge band wat baie, baie dieper is as selfs familiebande. 'N band tussen gelowiges, want ons is een in God. Ons is nie mense wat net hierna sit en luister nie. Ons is nie mense wat maar net hoor wat die Here uit sy woord uit sê nie. Wat Jesus vir die Vader vra nie. Wanneer hy hierdie gebed bid nie. Ons is mense wat hierdie woorde vir onsself toeëien en dit gaan leef. Getuig, ek glo. Ek is 'n kind van die Here. Ons was een keer daar in Pretoria Noord op 'n plek en ons moes goed by 'n drukkery gaan afhaal. En toe ons wil ry, toe wil die man eers bietjie met Esmy gesels. En sy sê nee, skus oom, ons moet nou ry. Hy sê maar waartoe gaan julle nou? Nee, ons gaan nou kerk toe. Ons gaan hy sê gaan julle kerk toe. Maar is julle dan Christene? Nou as iemand sommer so op straat vir jou vra, maar is jy regtig 'n Christen? Dan skok het jou bietjie, wat my antwoord? En sy sê dadelik vir hom, ja oom, ons is Christene. Ons moet reg wees om sommer dadelik te kan ja sê, om uit te staan, om anders te wees, om dit te waag om in God se naam 'n verskil te maak. Kom ons luister na video, so kort videokie. Ek glo, is die apostoliese geloofsbelijdenis, soos dit deur verskillende mense gesê word. God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here. Ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die Maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus. Gekruisig is. En ter hulle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. En wat opgevaar het na die hemel. En sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Ons te vrees. En 'n ewige lewe. Amen. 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 Kom ons sluit ons oë in gebed. Here, ons is stil voor U, want ons besef hoe anders dit in die wêreld hier rondom ons is. Here, ons besef hoe mense mekaar haat, afguns, jaloesie,
al hierdie dinge hoogty vier rondom ons. Ons wil vir u kom vra, soos wat Jesus destyds gebid het en gevra het vir eenheid, gevra dat u liefde mense aan mekaar sal bind, gevra dat u verheerlik sal word, wil ons dit ook vanoggend bid. Ons wil dit bid vir hierdie twee jong manne, dat dit sal waar wees in hulle lewens, dat hulle duidelike getuienis, al is dit sonder woorde, net deur hulle dade, hulle manier van leef, sal uitstraal aan 'n wêreld wat honger is na geregtigheid, na vrede, na liefde. Maar doen dit ook in ons lewens, Here. Help ons om daarin te slaag, om reg te lewe voor U. Here, wanneer ons nou vanoggend dink, feitelik 'n jaar gelede, het Hamas Israel ingeval en veroorsaak wat tot vandag toe, vir 'n jaar lank, mense ontwrig, mense seermaak, mense doodmaak, die haat ook in kinders van u se lewens. Ons weet daar is Christen gelowiges in Israel en Christen gelowiges in Palestina. En vooral ook hulle kry swaar, want ook hulle die opdrag om vrede en liefde in u naam uit te straal. Daarom wil ons vandag vir hulle intree, vir elke Christen gelowige wat in u naam swaar kry daar in die Midde-Ooste tydens daardie aanvalle. Maar Here, ons wil ook intree vir die wat nog nie aan u behoort nie. Dat mense net in hierdie tyd sal besef wat besig is om te gebeur en dat u 'n wonderwerk sal laat gebeur. Ons bid vir 'n wonderwerk. Ons bid vir vrede. Ons bid vir mense wat afgestomp is teenoor u se harte om te verander. Here, net u kan. Menslik gesproke is daar soveel al probeer. Maar elke keer val dit. Net u kan. Vir ons wys. Wys vir hulle. Help ons. Ons het u nodig. Here, ons bid dit in die naam van ons Here, ons Koning, Jesus Christus. Amen.